Goeiemôre graad 7A. Ons gaan ons geskiedenis doen vir termijn 1, module 1, die koninkryk van Mali en die stad Timbuktu. Eenheid 1, handel oor die Sahara woestyn. Vrywaring. Die werk wat tydens hierdie PowerPoint opgestel word en video aanbieding dek die werk vir kwartaal 1. Sosiale wetenskappe graad 6 met trots opgestel deur Juffrou Rosie Miller. Okay, ons gaan begin met ons eenheid 1, handel oor die Sahara woestyn. Kameelkaravane as 'n vervoermiddel. Julle kan het gaan sien op bladsy 84, as julle wil julle prente sien of daardeur wil lees. Arabiere het suidwaarts op die Trans-Sahara handelsroute deur die Sahara woestyn gereis. Kamele was die beste vervoermiddel vir woestynhandelaars. Twee tonige pote het leerkussinkies onder om te keer dat hulle in die sand wegsak. Lang wimpers en rye wenkbrauwe om hulle oë teen sandstorms te beskerm. Groot neusgate kan oop en toemaak wat die waterdam van hulle asem vasvang en in hulle liggaam gehou kan bly. Dik pels wat help om gere weerstoestande en veranderings in die liggaamstemperatuur te hanteer. Kamele word die skepe van die woestyn genoem. Hulle stoor vet in hulle bochels en water in hulle ma. Kan vir 10 dae sonder water oorleef. Hulle leef 40 tot 50 jaar. Hulle het 'n snelheid van 65 km per uur bereik. Gevare om oor Sahara te reis op bladsy 84. Die reis was 2400 km lang en het 3 maande geneem om te voltooi. Sahara woestyn was een van die moeilikste woestyne om te deurkruis as gevolg van uiters warm in die dag en baie koud in die nag. Verskriklike sandstorms. Geen paaie so was maklik om te verdwaal. Gevaar dat water kon opraak. Goedere insluitend sout is verruil vir goud, slawe, ivoor, kolonete, koper en volstruis vere. Hulle het ook speserye, kleerstowwe, materiaal, krale, matte, swaarde, dolke en glas uit India vervoer. Goed, nou gaan ons aktiwiteit 1.1 doen op bladsy 85 en dit is nou oor die werk wat ons gedoen het. Waarom het die Arabiere die Sahara woestyn oorkruis? Lys 3 items wat die Arabiere gebring het om te verhandel. Wat het die handelaars van Noord-Afrika saam met hulle gebring? Kamele het meer as net vervoer vir hulle handelaars verskaf. Wat het die kamele nog verskaf? Die verspreiding van Islam, bladsy 86. Islam is 'n Muslim godsdienst wat deur Mohammed begin is. Hulle aanbid Allah en hulle boek is die Koran. Mansa Musa het Islam die staatsgodsdienst van Mali gemaak. Nou sê julle, hier is 'n paar reeltjies wat julle kan tref om julle voor te berei vir die dag en gereed te maak vir die volgende vakke wat julle moet doen. Lees deur dit en wees rustig en geniet dit. Hier is ons verskillende links wat julle kan gebruik op YouTube, Facebook, die skool webtuiste, telefoonnommers en 'n e-posadres. Enige een van hulle is beskikbaar en julle kan daarop gaan as daar enige vraag is wat julle wil weet. Geniet julle dag, wees veilig en ons praat weer. Baie dankie.